Okay julle, ons het nou, ek gaan aan met die reeks in gesprek met myself. Ons het nou laas keer gepraat 'n bietjie van oordeel en veroordeel. Soos ek gesê het, dit is maar 'n bietjie 'n kontroversiële onderwerp. Waaroor ek nou vandag bietjie wil gesels, is tydsberekening. En hoekom ek daaroor wil praat, is dis belangrik dat ons verstaan dat in ons koppe het ons 'n tydsberekening aspek in jou lewe. Jy weet wat 'n baie kort tydjie is. As jy nou 'n gelowige mens is, dan verstaan jy dat hierdie tyd wat ons op hierdie aarde spandeer, is eintlik maar 'n knipoog en dan is dit verby. So ons moet verstaan dat alles wat werk met tydsberekening is nie gebaseer op hoe jy wil hê dit moet werk nie. Ek glo dit is die Vader se tyd en baie keer maak ons die mispersepsie of ons wil hê dinge moet gebeur soos wat ons wil hê dit moet gebeur. En dan is dit nou maar belangrik om na 'n storie soos Job te gaan luister of te lees. En dan sal jy 'n bietjie meer begrip kry, dink ek, vir die konsep daarvan. Laat die Vader, glo ek, as jy 'n gelowige mens is en jy glo en vertrou op hom, sal hy vir jou voorsien. Maar omdat jy ons in die vlees is en omdat ons eintlik maar half simpel is, as ek dit so eenvoudig kan stel, eindig ons op om baie keer wil ons die Vader in 'n boksie sit. Ek weet nou nie hoe om dit anders te stel regtig nie. En wat ons moet verstaan is dat ons het ons tyd en hy het sy tyd. En sy tyd is perfek. Ons tyd is menslik en ons voel baie keer te nagekom. Ons voel ons eindig op om goed te wil hê en doen en ons verstaan nie ensovoorts. En die groot ding is, dit maak nie regtig saak nie, want ek sê weer, as jy Job gaan lees en jy kom by die laaste stuk van Job, dan sal jy verstaan waarvan ek praat, waar hy sê vir Job, hoorie, maar waar was jy toe ek al hierdie dinge gedoen het? Wie is jy? Jy weet, en dit is belangrik om daai konsep te verstaan, dat ja, dis makliker gesê as gedaan, want die tydsberekening is nie altyd ideaal nie. Jy weet, jy kan in 'n situasie sit waar jy dalk jou werk verloor, of jy kry nie werk nie, of wat ook al. Ek het nou die dag weer van mense gehoor wat die ou het sy werk verloor, geen regtige, vir nie enige rede nie, behalwe dat daar is nie meer werk nie. Jy weet, en dit is onsekerheid, dis goed wat gebeur met jou, en jy weet nie noodwendig altyd hoe om daai tipe goed te hanteer nie. En dis maar waar ek sê, dan moet jy maar die skrif oopslaan, en jy moet op jou knieë gaan, en jy moet vir die Vader smeek om jou, as dit in sy plan is, om jou te laat weet, oor die, dit is die plan, dit is nou wat sal volgende gebeur, of dit is wat jy nou moet doen, van jou kant af, om die plan te laat werk, of hoe ook al. Want ek glo, as jy gelowig is, dink ek nie, daar is enige twyfel, dat hy wel na jou sal omsien nie. Maar, omdat ons menslik is, eindig ons baie keer op om, jy is ongeduldig, jy weet, jy wil nie wag en kyk wat gebeur nie. Jy weet, dit is maar eintlik so eenvoudig, en ons hou daarvan om in beheer te wees. Siende dat ons nie eintlik regtig verstaan nie, as jy in die oggend wakker word, is dit 'n seëning. Die feit dat jy kan asemhaal, is 'n seëning. Die feit dat jy kos op jou bord het, is 'n seëning. Die feit dat jy 'n dak oor jou kop het, al is dit 'n sinkdak, of 'n shack, of wat ook al, is 'n seëning. Die feit dat jy 'n vrou, kinders, 'n familie, groot mense het in jou lewe, of dit nou oupa en ouma of ooms en tannies is, dis alles 'n ongelooflike seëning. Maar ons kyk baie keer vas oor ons, die eie ek, weer 'n keer. Ons voel, ja, maar jy word nou te nagekom, want jy het nou hierdie en hierdie gedoen, en nou, wat het jy nou verkeerd gedoen, laat hierdie goed nou oor jou pad kom, en jy het nou jou werk verloor, of jy het jou vrou verloor, of jy het selfs so iemand, 'n geliefde verloor aan die dood. Maar ons besef nie altyd dat, wat ook al die Vader doen, daar is 'n rede daarvoor. Niks gebeur net nie. Dis my opinie. Ek glo dat jy loop 'n pad in die lewe. Jou eindbestemming is klaar bepaal. En ek glo ook dat hoe jy daar uitkom is baie keer afhangend van jou. Ek stel dit so vir my kinders. Jy loop op die pad en so nou en dan neek jy so 'n bietjie van die pad af en dan kry jy 'n paar klappe en dan is jy weer terug op die pad. Dis hoe ek dit maar vir my kinders verduidelik. Ek glo dit sal vir die meeste mense ook maar sin maak. Maar dis net vir my belangrik dat ons moet verstaan dat tydsberekening is alles en die Vader bepaal die tydsberekening. Nie jy nie, jy is te simpel en stupid om dit te kan doen. En mense, ekskuus, julle moet my maar verskoon, ek dink ons kan nie meer bekostig om baie van hierdie goedjies saggies te hanteer nie. Ons is in 'n te saggies tyd in die lewe. Ek dink ons moet bietjie terugkeer na 'n bietjie hardheid toe, laat ons kan hoor en verstaan dat baie van hierdie goede wat met ons gebeur, daar is 'n rede daarvoor. En dit kan so eenvoudig wees dat jy die kat gestreel het, so om dit nou in 'n Bybelse konteks te sê, is jy het gesondig en jy word gestraf daarvoor. Of dit kan so eenvoudig wees dat jy het 'n pad wat jy moet stap, maar om daai pad te kan stap, het jy 'n spesifieke vermoë nodig. En om daai vermoë te kan ontwikkel, moet jy deur sekere goed gaan, sekere lewenservarings. Nou as jy met 'n groot mens praat, en as ek nou sê groot mens, die van die julle wat nie weet nie, dan praat ek van 'n persoon wat oud is. En as ek sê oud, praat ek nie van 50 of wat ook al nie. Ek praat van mense 65, 70 daar rond. Hulle het al 'n tyd en 'n stap gehad in die lewe, waar hulle baie keer vir jou kan sê, o, wie wat, ja, ek hoor wat jy sê, maar het jy al so daaraan gedink? Dink jy nie dit is dalk die rede dat dit so uitgedraai het nie? En ons is baie nietig en ons dink baie keer ons weet beter, maar ons weet eintlik niks nie. Veral ons jonger geslag, nie dat ek jonk is in enige konsep nie, maar ek is ook nie so oud nie. So ons moet verstaan dat ons moet die tydsberekening en die goed wat met jou gebeur, los in die Vader se hande. Ons kan nie sê, soos wat in die Bybel sê, ons kom sit ons kwellinge en probleme by jou voete neer, en dan in dieselfde asem is jy bekommerd oor hoe gaan die goed uitwerk nie. Dan doen jy dit mos nie regtig nie. Of is ek verkeerd? Nou, ek is self skuldig daaraan, mense. So dis nie dat ek wil iemand sleg maak daaroor of enige iets nie. Soos wat ek sê, hierdie is 'n gesprek met myself. Ek wil dit so eenvoudig maak om te sê, ek preek eintlik maar vir myself. Maar ek dink daar is tog mense wat ook daarby kan baat, wat kan besef dat dit is maklik genoeg om te sê, nee, ons vertrou op die Vader. Maar ja, jy vertrou nie regtig op hom nie. Jy weet, hy sê, daar staan in die Bybel, jy weet, nee, die voëls plant nie, nee, hulle maai ook nie, maar tog gee ek vir hulle kos. So, hoeveel meer is jy belangrik as daai voeltjie? Julle hoor wat ek sê. So ons moet verstaan dat, ja, daar's moeilike tye, daar's goed wat met jou gebeur, maar ons moet vergeet, of ons moenie vergeet, om die goed te sien wat so groot seëning is op 'n daaglikse basis. Die feit dat jy wakker word, weer 'n keer, die feit dat jy kan opstaan, die feit dat jy met jou vrou kan gesels, die feit dat jy met jou kinders kan gesels, dat jy tyd met hulle kan spandeer. Die wat, jy weet, groter kinders nou op skool het of wat ook al, laat jy by hulle sport kan wees. Jy weet, al daai eenvoudige goedjies wat ons baie keer ervaar en sien as vanselfsprekend, dink ek is belangrik dat ons dit wel meer terugkeer na 'n scenario toe waar ons besef, hoorie, ons moet meer waardering kry vir die goed. Nou, in 'n mate sluit dit nou maar weer aan soos my vorige een, ek probeer hulle maar so halwe in konteks hou met mekaar, jy weet die waardesisteem op die einde van die dag. Wat is vir jou belangrik? Is dit belangriker vir jou om daai ekstra paar randjies te maak, of is dit belangriker om tyd saam met jou familie te spandeer? En as ek sê tyd saam met jou familie spandeer, praat ek nie kom ons gaan op vakansie nie. Jy weet, jy kan in 'n gesprek sit met een van jou kinders. Ek dink is baie belangrik om dit te doen. En weer 'n keer, jy weet, om nou terug te kom na die tydsberekening toe. Ons moet besef dat alles wat met ons gebeur, is soos wat die pottebakker die pot maak. En dit is ook maar 'n verwysing op die einde van die dag na die Bybel toe. So jy word gemaak in 'n vorm om 'n sekere funksie te kan verrig. Wat ook al daai funksie is, ek meen dit kan jy maar nou self vir jou uitwerk. Maar onthou net, laat alles wat met jou gebeur is om jou 'n verwysingsraamwerk te gee, laat as jy enige iets moet doen in die lewe, laat jy dit wel kan uitvoer tot die beste van jou vermoë. Nou, jy kan natuurlik besluit om heeltemal aan die ander kant toe te gaan en te sê, dis my manier en dis hoe ek dit gaan doen en. Dis reg, dis jou keuse. Ek voel dat jy moet maar altyd probeer om om die Hemelse Vader eerste te stel in alles wat jy doen. Maak nie saak wat dit is nie. As jy voel jy wil iets slegs sê van iemand of wat ook al, ons het 'n mooi sê ding in Afrikaans, hou jou bek en bly heel. En dit is baie waar, want dis nie noodwendig laat iemand jou gaan raps nie, dis dalk net die Vader wat vir jou sê, hey, wat doen jy nou? Daai het niks met jou te doen nie. Ek dink ons moet weer introspeksie vat, ons moet na onsself kyk, ons moet sorg dat ons kyk wat doen ons verkeerd, nie as 'n samelewing nie, ons as individue, en as jy dit begin doen, glo ek sal ons outomaties as 'n samelewing regkom. Maar op hierdie stadium, jy weet, dit is nie jou skuld nie, dis iemand anders se skuld. Ons het, ek weet nie waar kom dit vandaan nie, niemand wil verantwoordelikheid vat vir hulle eie foute of as hulle aangejaag het nie. En dis 'n realiteit van die lewe, almal maak foute. Maar ja, mense, so, hierdie een is nou bietjie ligter, bietjie minder kwaai as die vorige een, sal ek sê. Ek weet nie hoe gaan dit uitdraai met die vorige een nie, ek sal maar sien hoe ongelukkig die mense is oor hom, ensovoorts. Maar, weer 'n keer, ek dink die tyd om sag te praat en, jy weet, ons moet die handskoentjies maar afhaal. Ons sal moet begin wakker skrik, anders te, dink ek nie daar is 'n toekoms vir ons of ons kinders nie. Dis hoe erg ek het sien op hierdie stadium. Want dis een ding om te sê, ag nee, ek is nou te oud, jy weet, ek worry nie, of wat ook al. Dis hoe erg ek het sien, is dat jou eie toekoms lê in skerwe op hierdie stadium. En dit is maar, seker maar nou maar persoonlike ondervinding ook. Jy weet, en weer 'n keer, jy weet, dit is nie te sê jy voel dieselfde nie, dalk is jy een van daai mense wat voel alles is hunky-dory en jy weet hoe die wêreld aangaan is lekker en die AI en al daai goeters wat daarmee gepaard gaan. Ek is ongelukkig nie een van hulle nie. En ja, soos ek sê, dalk baat dit iemand, dalk baat dit niemand nie. Dit maak nie regtig saak nie. Vir my is net belangrik dat ek dink ons moet net nou begin 'n punt kry en ons moet begin besluit waar wil ons wees en hoe wil ons daar wees. En onthou, nie weer op ons tyd nie. So hou op jou mond uitspoel oor ander mense en sorg dat jou eie goed reg is. Laat jou eie huis in plek is. Laat jy nie oor ander mense goed sê wat jy eerder of weet in jou eie huis self ook verkeerd is nie. Ek dink is belangrik om daai konsep net te verstaan. En mense, wag vir die Vader, hy sal beskik. Jy weet, ons beplan dinge en ons wil goed doen in ons lewens, Maar die Vader is die een wat dit alles uitlê en ons vooruit laat gaan. En dit is bepalend op die einde van die dag. Ok mense, soos ek sê, ek hoop dat hierdie het iemand gehelp. En ek, soos ek gesê het al in die vorige video's ook, jy weet, deel dit maar met iemand wat julle dink het nodig het. As jy voel jy het dit nie nodig nie, 100%, dis nie nodig dan nie, maar as jy weet van iemand wat dit dalk nodig het, stuur dit aan. Ok mense, lekker dag, bye.